welkom by ons vlamskerp aanbieding. As jy dit op WhatsApp doen, is so lekker om ook op hierdie manier met jou te kan kontak maak. Ons praat oor die Here, né? Openbaring 3 vers 8, is ons skrif, wat sê die Here, ek het die deur vir jou oopgemaak, wat niemand kan sluit nie, en as ek sluit, kan niemand oopmaak. So ons praat oor deure, ons het laas week 'n bietjie oor deure begin praat, en ek gaan nou vanaand een spesifieke deur met jou doen. Want al jou suksesse en al jou mislukkings kan teruggevoer word na die een of ander geestelike deur. Maar, een van die heel belangrikste deure wat jy kan ingaan, is die middernagdeur. So kom ons gesels 'n bietjie daaroor. Die woord middernag kom 15 keer in die Bybel voor en elke keer het hy besondere profetiese betekenis. Middernag is die tyd waarin jy die grootste oorwinnings oor die duiwel behaal. Dis ook die tyd wat bose planne uitgevoer word, omdat mense dan hulpeloos is. So as jy iets hiervan gaan verstaan vandag en oorgaan tot aksie, gaan jy dramatiese oorwinnings behaal. So, die vraag is, het die duiwel by jou gesteel, by jou familie, in jou huwelik, jou finansies, jou geld, jou bediening, wat ook al, is daar 'n area waarin diewe geroof en gesteel het? Dan bid jy hierdie gebed nou. Here, herstel alles wat in die middernaguur van my gesteel is in die naam van Jesus. En elke bose geestelike deur wat my wil weghou van my destiny in die Here, stort in duie soos die mure van Jericho in die naam van Jesus. Julle moet bid, elkeen individueel en dan sommer ook in 'n groepie. Bid dit 'n paar keer, sê dit 'n paar keer. Doen dit met aggressie. Is jy kwaad genoeg vir die verwoestingswerk wat die duiwel aanrig? Want hierdie een gebed kan 'n draaipunt in jou lewe wees. Hierdie een gebed kan maak dat jy nuwe momentum bereik en nuwe deurbrake behaal. Maar ek dink wat ons belangrik vir mekaar hier moet sê is, ek praat nie van die een of ander towerformule nie. Ek praat nie van as jy nou middernag gaan begin bid, gaan ewe skielik dramatiese goed gebeur nie. As jy nie aan die Here behoort nie en jy lewe nie heilig voor die Here nie, sal jou gebede nie beantwoord word nie. So, kom ons gaan nou in ons teks in ons boek na 'n paar deure kyk in klaagliedere in Psalms en in Handelinge. Daar is die skrifte en ek wil julle met hierdie drie skrifte oor praat. Bespreek dit en sê 'n bietjie wat beteken dit vir julle. Nou al die laaste een is 'n middernaggebed wat 'n aardbewing veroorsaak. Met ander woorde, daai middernaggebed in Handelinge 16 is 'n aardskuddende gebed. Dis 'n gebed wat kettinge laat losval. Dis 'n gebed wat deure laat oopswaai. Maar moenie dink enige Christen se gebede het sulke dramatiese resultate nie. Asseblief. Hoekom sê ek so? Paulus het 'n geheim gehad. En hierdie een geheim was die rede vir sy sukses. En ek wil hê dis die groot ding waaroor julle met mekaar vanaand moet praat. Wat beteken Galasiërs 2 vers 20? Wat sê Galasiërs 2 vers 20? Want as jy nie daar begin nie, gaan al jou gebede oneffektief wees. Maar as jy daar begin, as jy Galasiërs 2:20 begin lewe, gaan jou gebede aardbewings veroorsaak en veral jou middernaggebede gaan aardskuddings veroorsaak. Hierdie is die geheim van effektiewe gebed. Daar's so baie mense wat dink my gebed word nie geantwoord nie of my gebed is nie dakvas. Hier is die geheim van effektiewe gebed. Hoekom is dit die geheim? Want by die deure waardeur jy moet gaan vir jou destiny, vir jou deurbraak, vir jou genesing, vir jou oorwinning, by daai deur is gewelddadige bose magte. En die geringste teken van rebellie in jou lewe maak jou oop vir gewelddadige, verwoestende aanvalle. So. Die duiwel is 24 uur op soek na 'n oop deur om in te kom. Hy monitor jou familie, jou finansies, alles wat jou lewe raak. Dink mooi hieroor na. Ontdek die geheim, ontdek die sleutels, want dan word jou gebede oorlogswapens vir die engele.